Salams and welcome. Thank you for joining me in part number 880 in the Afrikaans reading of the Holy Quran, die Heilige Quran. Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Please get a copy of your Quran today. Please do not delay. Free copies are available from the IDM +27 31 304 6883, IPCI 031 306 0026 or 27, MJC 021 684 4606, or from Shwani in Laudium, Muhammad's Hardware 012 374 6102, and that's where I obtained my copy from which I am reading from my friend John Yunus Musa Dada from Musa's Insurance Brokers. May Allah subhanahu wa ta'ala reward all of them abundantly. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful, in die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Right. Dit is hoofstuk 4, die vroue, Surah 4, An-Nisa. Episode number 80, chapter number 4 of the Quran, afdeling 2. Wet op erflatings. Allah gebied julle aangaande jul kinders. Vir 'n seun net soveel as vir twee meisies. Maar as daar meer as twee meisies is, dan is daar vir hulle 2/3 van die nalatenskap. Maar as daar net een is, moet sy die helfte kry. En vir elkeen van sy ouers is daar 1/6 van die erfenis, as hy 'n kind het. Maar as hy geen kinders het nie, en sy twee ouers alleen van hom erf, dan sal sy moeder 1/3 erf. Maar as hy broers het, is daar vir sy moeder 1/6 na die uitbetaling van enige legaat wat hy dalk bemaak het, of 'n delging van skuld. Julle ouers of julle kinders, julle weet nie aan wie van hulle julle die meeste verskuldig is nie. Dit is die verordening van Allah voorwaar. Allah is alwetend, vol wysheid. En vir julle is die helfte van wat julle vroue nalaat, indien hulle geen kinders het nie. Maar as hulle kinders het, dan is u aandeel 1/4 van wat hulle nalaat, nadat enige legaat wat hulle mag bemaak het, of nadat skuld gedelg is. En vir hulle is 1/4 van wat u nalaat, indien u geen kind het nie. Maar indien u 'n kind het, dan is hulle aandeel 1/8 van wat u nalaat, nadat 'n legaat van wat u mag bemaak het, of skuld gedelg is. En as 'n kinderlose man of vrou eiendom nalaat, en hy of sy, laat ons weer lees. En as 'n kinderlose man of vrou eiendom nalaat, en hy of sy het 'n broer of 'n suster, dan is daar vir elkeen van hulle 1/6. Maar as daar meer is, dan sal hulle deelgenote wees aan 1/3, nadat 'n legaat uitbetaal is van wat hulle mag bemaak het, of 'n skuld gedelg is, sonder die benadeling van ander. Dit is die verordening van Allah, en Allah is alwetend, mees verdraagsaam. Dit is die bepalinge van Allah, en wie gehoorsaam is aan Allah en sy boodskapper, hy sal hom die tuine laat binnegaan waar die riviere vloei om daarin te woon. En dit is 'n groot sukses. En wie ongehoorsaam is aan Allah en sy boodskapper en sy bepalinge oortree, Allah sal hom die vuur laat binnegaan om daarin te vertoef, en dit is 'n vernederende straf. Please join me in the next episode, which is episode number 81, chapter 4 of the Quran. Alhamdulillah Rabbil Alameen.